Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkend tyd saam. Ons praat oor om die woorde van Jesus persoonlik te vat, asof het Jesus self vir jou sê. Kom ons kyk na vandagse gedeelte, Johannes 4 vanaf 48 vers 48 of hy sê, Jesus het toe vir hulle gesê, as julle nie tekens en wonders sien nie, sal julle ook nooit tot geloof kom nie. Jesus sê hierdie in een negatieve aanvallende manier. Hy sê dit nie as 'n stelling nie, hy raas eintlik en sê, as julle nie tekens en wonders sien nie, dan sukkel julle altyd om te glo. En ons kan regtig sê, hierdie is verpersoonliking van die woorde van Jesus, want dis die tyd en die era waarin ons leef. Ons leef in een praktiese era, nê? Ons soek of ons leef in 'n bewys dit nou era. Ek dink ons word so baie goed beloof dat ons nie meer glo as ons nie dadelik tekens en wonders en die effek sien nie. En ongelukkig as dit kom by die evangelie van Jesus, sy goeie nuus, speel geloof so groot rol. Ek en jy moet glo. Ons kan nie wag vir die effek of die tekens of die bewyse nie. Ons leef in geloof van 'n onsigbare God wat besig is om te werk. So, hierdie is ook woorde vir my en jou. As jy nie dadelik tekens en wonders sien nie, dan hou jy sommer op bid, dan hou jy sommer op lief hê, dan hou jy sommer op kerk toe gaan, jy hou sommer op Bybel lees, want ek soek nou bewyse. Ek weet ons leef in 'n praktiese era waar ons dadelik antwoorde soek. Jy gaan dit nie kry nie. By God moet jy glo en volhard en eventually dan sien jy die bewyse van die goeie nuus. Kom ons bid saam vir daai volharding. Hemelse Vader, in ons tyd waarin ons leef is 'n praktiese bewys en dadelike antwoorde so belangrik. Maar Here, as dit kom by die koninkryk van God, dan moet ons glo. En daarom kan ek net vandag vir myself bid en vir elke luisteraar bid en sê Here, help ons om te glo. Kom ons ongeloof tegemoet. Dankie vir die genade daarmee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.